Noem my maar Tante Anna, julle weet hierdie ou lewe is nie 'n maklike een nie, dis een ding op die ander. Elke dag bring sy vreugde en sy trane oor en oor, son op tot son af tot son op. Dit is maar die lewe, jong. Mense op hierdie aarde is maar partykeer baie onredelik en wil nou maar net nie verstaan dat almal wat nog asemhaal ook die reg het tot sonskyn. Vat nou maar ou dominee nou, hierdie man is so oud soos die berge. Hy was al dominee toe die dinosaurusse nog op die Laagveld was. Mens sal dink dat met sy ouderdom sal hy wysheid kry, maar hierdie man is geen Solomon die Wyse nie. Nee, wat hy hou aan praat van die skape en die bokke en dat die groot herder wat kom die skape en die bokke van mekaar gaan skei. Die skape gaan na die ewige groen weivelde toe en die bokke gaan gebraai word in die groot vuur. Ek vra toe vir ou dominee hoekom dit dan so moet wees. Verstaan hy nie dat die bokke melk gee nie, dat die bokwol ook baie gesog is nie? Hoekom sal enige herder nou helfte van sy trop gaan braai sommer net so? Skape en bokke is miskien nou nie die beste van vriende nie, maar hulle is albei bruikbaar en albei kosbaar, want anders sou die herder moes nie skape en bokke wou gehad het as die een soveel meer belangriker as die ander een was nie, of hoe? Dink maar daaroor en dan praat ons weer. Als jullie hiervan houden, druk die like en subscribe knopjes.